Goedemorgen allemaal. Baie welkom aan elk een van jullie. Is jullie lekker warm? Zaan, is jy warm genoeg? Ja, ja, ja. Oké. Mooi zo. Want ons het die conversies, ons kan nie ongelukkig veel knieconversies gee nie. So as jy bietjie koud kry, moet jy miskien maar stuif teen aan iemand sit. Maar ek sien ons is mooi evenredig versprei in hierdie gebou vanoggend. Heerlik dat ons so kan saam wees en die Here saam kan loof en kan aanbid. Vandag is die begin van Pinkster. So van vanoggend, vanaand tot woensdag aand, elke aand om 6:30 is daar Pinkster. Ons doen dit weer saam as 'n ring. So ons gaan elke aand 'n ander prediker van ons ring af hierso hê. En dan elke aand van 6:00 af is daar sop en brood. So dit is ook baie lekker as jy kan kom bietjie vroeër en kuier ons saam. Ons geniet die sop en brood saam. En ek herinner julle aan al die mense in ons gemeente vir wie ons bid. Daar's mense op ons gebedslys en julle weet daar's ander mense ook. Maar ons bid vir Frikkie Marie, vir Susan Meyring, vir Chris Troewig, vir Frikkie Koen en vir Koos Fourie. En ons het lekker baie verjaarsdae hierdie week, so vir almal wat verjaar, sê ons baie geluk en baie seën. Ons bid dat die Here jou ook in die komende lewensjaar in sy hand sal hou. Vir Jacobus Dorfling die 21ste, 23ste Estel Maree en Pieter Steenekamp, 24ste Mandy Roberts en Gawie Rousseau, die 27ste Marsjay Rousseau, maar die Marsjay is nou daarin, en die 28ste Rudy Beets. Ook baie seën vir almal van julle. En ek herinner julle en al ons projekte wat aan die gang is vir fondsinsamelings, kalendervol talente projek, daar is 'n klomp dienste wat jy enige dag van die maand kan kry, maar hierdie week kan jy ook donderdag by Gilbert, steek gij jou hand op, hallo Gilbert en Shane, kan jy DSTV dienste kry, en ek het dit dat daar nog Jaffels beskikbaar is, so jy kan by Marie Jaffels bestel vir R25, as het nou koud is hierdie week, en jy gaan Pinkster toe kom, en jy weer die sop gaan nie, daai gaatjie heeltemal toemaak nie, kry vir jou Jaffels. Daar is Marsjay baie geluk mee op verjaarsdag die week. En ek herinner julle aan die jagpakket waarvan ons kaartjies verkoop, asseblief doen moeite, deel dit met mense, nooi mense, om aan die competitie deel te neem, dis baie lekker, en daar is tyd tot September, so daar is genoeg tyd, maar ons wil toch maar dat mense weer daarvan en deel neem. Psalm 34 vers 9 sê kom ondervind en eintlik staan daar proe. Kom proe en sien self dat die Here goed is. Dit gaan goed met die mens wat by hom skuil. Julle wat aan die Here behoort, dien hom. Wie hom dien het geen gebrek nie. Liewe vriende, genade en vrede vir elkeen van julle. Amen. Kom ons loof die Here saam. Yeah.
Kom ons bid saam. Drie enige God, ons loof en aanbid U, want U is goed. Alles wat van U afkom is goed, en alles wat goed is, kom van U af. En as ons vanoggend voor U sit, sit ons met ons lewens oop voor U. U weet van ons sonde en ons mislukkings. Van alles in hierdie lewe wat nie goed is nie. Van ons bekommernisse en ons onsekerhede. U ken ons. U weet wat ons nodig het. En daarom bid ons dat U U Gees sal stuur en ons sal vul, ons sal vorm en ons sal goed maak. Ons bid dit vir hierdie week van Pinkster wat voorlê. Heilige Gees, dat U in ons sal werk, dat U ons harte sal warm maak. Dat ons nie onaangeraak of apart van U sal staan nie. Dat ons nie met ons lewe sal voortgaan asof U nie daar is nie. Daarom bid ons dat U ons vanoggend sal aanraak. Ons sal help om te hoor wat U wil hê ons moet hoor, te sien wat U wil hê ons moet sien en te word wat U wil hê ons moet wees. Dit bid ons in Jesus se naam. Amen. So vanoggend se diens gaan meer oor 'n tema gaan as oor 'n spesifieke teks. Wat beteken ek gaan na verskeie tekste verwys deur die loop van die preek, maar ek wil net enkele tekste onderstreep. En hulle is allemaal nou daar op die skerm. Die eerste is Psalm 119 vers 68. Psalm 119 vers 68 sê: U is goed en U doen goed. Leer my U voorskrifte. U is goed en U doen goed. Leer my U voorskrifte. En dan Galasiërs 5 vers 22 gaan oor die vrug van die Gees. So dit sê die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid. Nou die woordjie wat daar so staan as goedhartigheid in die 83 vertaling word in die ou vertaling en in die direkte vertaling vertaal as goedheid. So dit is eintlik dan ons teksgedeelte vir vanoggend is die vrug van die Gees is goedheid. Galasiërs 6 vers 9 sê, die eerste gedeelte van die vers, laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie, en ek sit 'n bonus teksvers by, 2 Tessalonisense 3 vers 13, moenie moeg word om goed te doen nie. Selfs as teks in Galasiërs, moenie moeg word om goed te doen nie. Maar dan is die vraag, wat is goed. En ons kan 'n lys maak. So goed kan beteken bevoegdheid, soos iemand is goed met wiskunde, nie ek nie, maar ander mense. Of goed kan beteken betroubaarheid, soos jy het goeie remme op jou kar, betroubaar. Goed kan beteken krag. Jy het goeie oë. Jy bril nodig. Dit kan goedhartigheid beteken. Dis goed van jou om op te daag volgend. Of dit kan moraliteit beteken, hè? Goeie dade, goeie werke. Dit kan gedrag impliseer, soos 'n goeie kind. Of iets wat jy geniet. Dit was 'n goeie partytjie gewees. Of dit kan beteken deeglikheid. Om jou kar 'n goeie was te gee. Of dit kan 'n getal wees, 'n goeie klompie mense. Dit kan welstand wees, want appels is goed vir jou. Jy kan sien, ek kan aangaan, hè, oor wat goed is. Iets kan waarde hê, soos goeie ou pet. Of guns, is 'n goeie resensie. Dit gaan aan. So dan is die vraag, wanneer is 'n mens goed? Hoe weet jy of iemand goed of sleg is? So, ek en Henry het
voorheen maar altijd ons kat gevra. En na gelang van hoe ons kat teenoor mense optree, weet ons of hulle goed of sleg is. So as die kat, jy weet, kom liefies soek, dan weet ons jy is goed. As hy jou sien en in die gang af leopard krol, dan weet ons, Dankie Zaan. So die internet sê, as jy wil weet of iemand goed of sleg is, dan moet jy saam met hulle gaan uitleed. En dan moet jy kyk hoe hulle die kelders behandel, en of hulle tip en hoe hulle tip. Maar eintlik maar net, jy moet kyk hoe behandel mense, mense wat aan hulle in diens lewe. Soos die kassier by die winkel of die petroljoggie. Dan gaan jy weet of hulle goed of sleg is. Maar op die ou einde is die consensus op die internet, so met ander woorde, dit is die wetenskap die nie, maar die consensus op die internet is, as jy wil weet of iemand goed of sleg is, dan moet jy kyk wat doen hulle met die trolley by die winkel, wanneer hulle klaar hulle inkopies gedoen het. Gaan hulle hulle trolley net daar los, in die middel van die parkeerarea, so dat dit in ander mense se pad is, en die wind dit kan rondwaai en ander mense se karre beskadig? Of gaan hulle dit net so bietjie in die pad uitskuif, maar dus iemand anders, hulle verwag, iemand anders gaan na die tyd kom en het gaan bere? Of gaan hulle dit self vat en het gaan bere? Want winkeltrollies is nie iets wat saak maak nie. So een winkeltrollie, daar is nie iemand wat jou gaan opcheck. Daar is nie iemand wat gaan kyk, doen jy reg of doen jy verkeerd, neem jy ander mense in acht, of is jy selfsugtig en gee nie om wat na jou gebeur. So daarom sê die internet, winkeltrollies is die maatstaf vir of ons goed of sleg is. Maar ek gaan nie volgend vraag wie van julle daai toets deurgekom of gedop het. Maar julle kan sien, het is nie so makkelijk om te bepaal wanneer is een mens goed nie. En dan is die volgende vraag, wanneer is een kerk goed? Wat is een goeie kerk? En weer sal mense verskillende antwoorde gee. Mense sal gewoonlik praat oor die feit dat hulle aanklank vind by die prediking of hou van die muziek. Maar elke kerk het een kultuur. En die vraag is of die kultuur goed is. Want die kultuur waarvan jy kies om deel te word, die kerkkultuur, is die kultuur wat jou gaan vorm, wat gaan bepaal hoe jy gaan word. So die vraag of een kerk goed of sleg is, sê die slim mense, is oor die kultuur van die gemeente. So kom ons sê net gauw eers vir mekaar, gereformeerde mense hou nie daarvan om te praat van dinge wat goed is nie. Ons wil vooral nie praat oor dat mense moet goed wees nie. Ons wil nie sê, jy moet streef daarna om goed te wees nie. En jy sien dit in die Afrikaanse vertalings van die Bijbel, want die woord goed word dikwels nie as goed vertaal nie, maar op ander maniere vertaal, soos goedhartig bijvoorbeeld. Want ons is te bang om te sê, jy moet goed wees. Want as jy dink aan Romeine 3 sê, daar is nie een wat regverdig is nie, selfs nie een nie. Daar is nie een wat verstandig is nie. Daar is nie een wat na die wil van God vra nie. En as gereformeerdes weet ons dit maar al te goed. So, ons wil nie maak asof ons dan nou kamstig goed is nie. Maar God roep ons om goed te wees. God gee die opdrag, wees goed, doen goed. Wees bekend vir julle goeie werke. Goed is een van die woorde wat in die Bijbel die meeste gebruik word, en daar is verskeie woorde in die Bijbel wat jy in Afrikaans kan vertaal met goed, en net een van daardie woorde kom in die Ou Testament meer as 700 keer voor. Want die Bijbel is ernstig oor goed, oor goedheid, en God is ernstig daaroor. Dit is een versamelnaam, een opsomming van hoe God wil hê ons moet wees en moet leef. Goed.
So kom ons doen gauw vinnig 'n oorsig van wat die Bybel sê oor goedheid. En die eerste ding is, net God is goed. Dis hierdie psalm wat ons nou aan die begin gelees het, psalm 119. God is goed, wat God doen is goed. En wat God doen is net goed. En die tweede ding is, Godse plan is goed. En dan kan jy sommer by die begin begin, dat Godse plan met die skepping is goed. En is goedheid. Nee, wat God met die skepping wil bereik, is dat daar goedheid sal wees. So die hele daad van skepping, van woes na leeg, is nog goed, is om die woes en leeg goed te maak. Want denk een bietjie na elke deel van die skepping, het God gesê dit was goed. Die enigste deel van die skepping wat nie aan die einde van gesê is, dis goed nie, is toe God gesê dit is nie goed dat die mens alleen is nie. En toe vir die mens een maat gemaak het. So hoe ons die goedheid uitleef is in verhoudings, in onderlinge liefde. Dit is waar ons goedheid kan sien. En dan is goedheid actief. Of goed is actief. Goed is iets wat gebeur. Jy kan goed sien, nie dinge nie. Goed, goedheid kan jy sien. Goed is een doenwoord. So iets is goed, maar iets wat goed is, doen ook goed. Iets wat goed is, kan nie sleg doen. Jy kan nie goed wees en nie goed doen. Goed is een doenwoord. En Jesus is goed. Jesus het goed gedoen. En Jesus is goed. En Jesus het vir ons kom wys hoe goed lyk. Hoe dit lyk om 'n goeie lewe te leef. Hoe dit lyk om goed te wees. Jesus was toeganklik vir mense. Mense het met vrymoedigheid na hom toe gekom. En dan het hy hulle met deernis behandel. Nederigheid. Jesus het mense bemoedig en vermaan en uitgedaag. Hy het geluister, genees, vergewe. Jesus het mense raak gesien. En het ek gesê geluister? En dit is as gevolg van Jesus en wat Jesus vir ons kom leer en wys en doen het, dat die evangelie die wat is goeie nuus. Evangelie is goed. En ons doelwit as volgelinge van Jesus, as disippels van Jesus, is ons strewe om vir Jesus te volg. Om te wees en te doen soos Jesus. So ons streef na 'n lewe van goedheid. Om goed te wees en goed te doen. Maar goedheid is 'n gawe van die Heilige Gees. Want jy sien, ons gereformeerde tradisie is toe al die tyd waar of reg, want ons kan nie uit ons eie uit goed doen. As jy ons op ons eie los en daar is niemand wat op ons opcheckie, dan gaan ons nie die trolley bære nie. Vooral nie as die wind waai en het reën nie. As ons dink dan ons kan daarmee wegkom, dan gaan ons altyd net aan onsself dink en selfsugtig wees. Op ons eie is ons nie vanself goed nie. En kan ons ook nie eers lekker besluit wat is goed nie. Paulus sê in Romeine 7 van vers 18 af, ek weet immers dat dit is Paulus nie. Julle weet wie is Paulus. Paulus sê, ek weet immers dat die goeie nie in my woon nie. Nie in my sondige aard nie. Daar is by my wel die wil,
om die goeie te doen, maar ik doe dit nie. Ken jylle dit? Wil! Dis soos klein kindertjies wat ek wil soet wees, maar ek doen dit nie. Die goeie wat ek wil doen, sê Paulus, doen ek nie. Maar die slegte wat ek nie wil doen, dit doen ek. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie. Maar die slegte wat ek nie wil doen, dit doen ek. En as ek dan nou doen wat ek nie wil doen, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon, so vind ek dan hierdie wet in my. Ek wil die goeie doen, maar al wat ek doen, is die slegte. Nou as Paulus dit sê, wat dan nou verarme ons? Die enigste manier dat ons dit kan regkry, wat ons dit kan regkry om goed te wees en goed te leef, is wanneer ons staat maak op die krag van die Gees. Want ons kan nie dit op ons eie doen nie. En dit is hoekom Galasiërs sê dat goedheid een van die vrugte van die Gees is. Want het is nie iets wat ons doen nie. Dit is iets wat deur ons gedoen word. En jy kan nie jouself wil om vrugte te dra nie. 'N vrugteboom kan nie iewers staan en dink en wens, braai daar, dit lyk vir my klein soos by die deur. Jy kan nie daar so staan en jouself wens, hierso gaan ek nou vrugte dra nie. Daar is goed wat moet gebeur. Daai wortels moet water en nutriënte kos kry om te kan vrugte dra. Vir ons om die vrug van die Gees te kan dra in ons lewens, moet ons verbind wees aan God. Moet ons tyd met die Here spandeer sodat ons kan groei en kan vrug dra. En wat die Gees doen, wat die Heilige Gees doen, is om ons in 'n gemeenskap saam te voeg. Die Gees maak ons 'n kerk. Die manier wat die Gees ons vorm en ons skep, is in 'n kerk. Julle sal onthou, ons het die laaste paar weke baie daaroor gesels. Mens is nie 'n gelowige op jou eie nie. Jy is gelowige as deel van 'n gemeenskap. Ons het donderdag aand gepraat oor die geloofsbelydenis, die 12 artikels, dat die belydenis rondom die Heilige Gees is altyd verbind aan die belydenis rondom die kerk. Want die Gees voeg ons saam as 'n kerk en werk in die kerk. God se plan met die kerk is dat ons goed sal wees, sodat die wêreld kan beter word. Ek sê dit gou weer. God se plan met die kerk is dat ons goed sal wees, sodat die wêreld beter kan word. So wat is 'n goeie kerk? En dit is wat ons hierdie week met Pinkster bietjie gaan uitpak. So hier is 'n vinnige vooruitskouing. 'N Goeie kerk is 'n plek waar mense empatie koester. Waar ons vir mekaar omgee en nie dink die een is belangriker as die ander en party as celebrities behandel nie, maar empaties met deernis met mekaar omgaan. 'N Goeie plek is 'n plek waar mense genade koester. Waar ons mekaar nie met vrees op die regte pad hou nie, maar in genade omarm en verwelkom. In 'n goeie kerk word mense eerste geplaas. Bo vorms en strukture en reëls en dinge. 'N Goeie kerk is diensbaar. Daar is niemand te belangrik om voete te was nie. Ek dink in ons kultuur is 'n beter voorbeeld, daar is niemand te belangrik om skottelgoed te was. En in 'n goeie kerk is geregtigheid belangrik. In 'n goeie kerk doen ons wat reg is, en ons smeer nie toe as daar verkeerd gedoen is nie. 'N Goeie kerk streef daarna om soos Jesus te wees. So kom ons maak gou-gou die sirkel weer toe. Terug na Psalm 119 vers 68.
U is goed. U doen goed. Leer my U voorskrifte. God is goed. En wat God doen, is goed. Wat God skep, is goed. En alles wat goed is, kom van God af. So ek wil jou nooi vir oggend om 'n bietjie te dink, wat is goed in jou leven? En ek weet, hierdie oefening is moeilik vir ons gereformeerdes. So dink so 'n bietjie, wat is goed in jou leven? En ek het nou daar aan die begin 'n klomp dinge genoem wat alles goed kan wees, so jy hoef nou nie te dink, o wacht, die dominee bedoel hierdie type goed. Dink wyd, wees rustig en wees bewus van wat is dit wat die Heilige Gees in jou naar die oppervlakte laat opkom. Wat is goed in jou leven? En wat is goed in die wereld? Waar sien jy goedheid raak? Ek gaan ruim tyd gee vir stilte, dat jy daaroor dink, wat is goed in jou leven? En waar sien jy goedheid raak? Ek gaan vir ons 'n lied speel terwyl ons dit doen. As dit vir jou moeilik is om te dink, kan jy gewoon die lied jou gebed maak. Kom ons dink ek stel te na. And all my days, I've been held in you.
Heere God, U is goed. U is altijd goed. U is in alle omstandigheden goed. Alles wat van U afkom, is goed. By U leer ken ons goedheid en ontvang ons goedheid. Ons bely, Here, dat ons dikwijls blind is vir dit wat goed is. Dat ons focus op die sleg en te midden van die sleg die goed en die goedheid van U miskyk. Ons bely, Here, dat selfs wanneer ons wil goed, ons eindelijk sleg doen. En daarom wil ons doen, soos wat hierdie lied sê, en onszelf aan U oorgee. Alles, alles wat ons is, wat ons het, wat ons doen, Here, neem dit. En deur U Gees, maak dit goed. Maak ons goed. Laat ons goeie vrugte dra, want Here, U weet, op ons eie kan ons nie. Ons bid het vir ons, vir Blouwaterbaai familiekerk, dat ons goed sal bring in ons gemeenskap. Here, dankie vir U goedheid, vir elke goeie geskenk wat U in ons lewens gee. Dankie dat U teenwoordig is, dat U altyd daar is. Maak nie saak wat die dinge is wat deur ons gaan nie. Dankie dat U ons dra, dat U ons dra deur die dinge wat vir ons sleg voel, wat ons in dit in ons goeie God se hand is. Dankie vir U plan. Dankie dat ons kan weet dat U ergens heen op pad is met ons gemeente, en dat U plan goed is. Help ons om waar het langs die pad is en daar opdraande en dinge is, kan vashou aan die wete dat U 'n goeie plan het. Dankie, Here, vir U genade wat groter is as enige sonde, wat groter is as enige droog wat ons kan droog maak, wat groter is as enige sleg wat ons kan doen. Dankie vir U liefde, wat soos die pa van die verlore seun in die pad afgestorm kom nadat ons ons rug op U gedraai het en ons in U arms vashou en sê, my kind, Heer, ons is meestal blind daarvoor. Maak ons oë oop. Help ons om U te sien, soos daai lied sê, as 'n goeie vader. En te leef as U goeie kinders. Deur die krag van die Gees, in Jesus se naam. Amen. Kom ons dien nou ook die Here met ons dankoffer. And all my days, I
Kom ons bid saam. Here, dankie dat U in U goedheid vir ons voorsien, vir ons gemeente voorsien. Dankie dat ons kan vertrouwen dat U al sal aanhou om te voorsien. Daarom bring ons hierdie offers op in die gebed, dat U sal U wil sal geskied in hierdie gemeente, vir ons U plan sal wys. Ons sal gebruik, dit wat ons bring, sal gebruik vir die goeie plan. Amen. Voordat ek vergeet, moet ek vir julle sê, dankie Brian, daar is butternuts by die deure, botterskorsies, nee? So, as jy gaan, maak seker dat jy 'n botterskorsie of twee kry. Ons gaan nie afsluit vanoggend met 'n gewone net slotlied nie. Ons gaan afsluit met nog 'n lofmelodie, want ons het gedink dit is lekker om vanoggend die Here goed saam te loof in die koue. So kom ons staan en dan loof ons die Here saam.
Daar is nie volgende responslied na die seën nie. Daar is koffie en thee. En ek wil maar weer vraag dat julle kans gee, die van julle wat kinders in die kinderkerk het, dat hulle eers rustig klaar maak. Ons is nou volgend weer voor hulle klaar. Kom ons gaan met die seën van die Here. In die Here is julle lig. Leef dan as mense van die lig. Uit die lig kom alles voort wat goed en reg en waar is. In die naam van God die Vader, in die Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. Amen.